zo'n boet en die familie. Ja, nie in wat ek hier in die aanwezigheid, hulle het ook in Ierland, hulle kon nie kom nie, met Poelie en Katrie, Christophe en Lisel, Liesel, ekskuus, wat hier is, met Christopher en Dunton en Daniel, en dan Ronel en André, met Rikkenis aan die KNVA, en dan die belangrike boet. Baie dankie vir die voorreg, dat ek ook dan die diens kan doen vanmorgen. Ek dink, elke foto wat julle gesien het, vertel 'n storie, sy eie verhaal. En elkeen sal vanmorgen hulle eie storie kon vertel oor wie, dat die Annetjie vir hulle was, of Annetjie, Kleinhans. So baie sterkte vir julle as familie, kom ons raak stil voor die Here. Die enige God, Vader, Seun en Gees, ons aanbid U as die lewende God en die lewegewer. Dankie vir die sekerheid dat die Annetjie sy aardse lewe geëindig het, maar dat sy deur U genade en die onverdiende liefde in U teenwoordigheid voortleef, dat sy by die begeleiding van U engele die brug na die lewe aan die ander kant kon oorstap. Ons is bewus dat haar oorstap vir haar familie, soos 'n skipie was, wat op die horizon verdwyn het, terwyl sy met haar aankoms aan die ander kant deur haar geliefdes verwelkom is. Gee dat ons na U terugkeer kan uitsien, want almal wat gesterf het sal opstaan en vir ewig en altyd saam in U teenwoordigheid in die nuwe Jerusalem sal vier. Here Jesus, dankie dat U bereidwillig was om terwille van ons aan die kruis te sterwe. Hemel Vader, dankie dat U U Seun ook gestuur het om vir ons aan die kruis te kom sterwe en dat U U Seun uit die dood het laat opstaan het, sodat ons opnuut vir ewig en altyd kan lewe, maar dat ons in besonder ook nie bang vir die dood hoef te wees nie. Mag die lees en die oordink van U lewende woord en die kragtige teenwoordigheid van U Gees elke familielid se hart seer sagter en ook ligter maak en ons lewenspad verlig. Skepper Gees, gebruik ook hierdie geleentheid om ons opnuut te inspireer om ook met oorgawe vir U te gaan leef daar buite. Ons bid in die wonderlike naam van ons Verlosser en ons Koning, Jesus Christus. Amen. Kom ons sing lied 464 vers 1 en 2 staande. Verklein, vergroot,
mijn rots, zei David, mijn vesting en mijn redder. Mijn God en mijn rots bij wie ik schuilen. Hij is mijn schild, mijn machtige redder, mijn veilige vesting. Want je bent maar weer. Want je ziet in vers 24 tot 25. Ja, iemand naar mij, God, zijn woorden luisteren naar voor ons handel, leef. En ze is een verstandige persoon, wie zijn huis op die rots gebouwd is. Al valt daar een storm bij en al komt die vloedwater af. En al wordt daar stormen in die huis, zal het niet op elkaar storten. Want zijn fundament is stevig op die rots vast. Ik heb niet over, we moeten dan niet achter Runel gezegd, we kunnen, we moeten in Italianen denken, bijzonder nou daar, het ons gewonder wat om vandaag te zijn. En toen ik op het beeld van die rots kom, doet Martin zei, dit is wie zij nou Italianen was. Maar druk maar alsjeblieft mee. Ik ga maar niet voor elke keer zo maken, een drukje. Zij was een rotsvaste persoon in mij, in Martin, en ook ons kindersleven geweest, voor 16 jaar. Een bijzondere verhouding gehad, en dat was twee bijzondere mensen in ons leven, om zekere redenen. En als mens Psalm 18 vers 3 leest, dan ervaren mens dat bij David was God ook zijn rots geweest. Want de rots vertelt voor jou iets van vastigheid, stabiliteit, kracht, macht. En ik heb een beetje gaan spelen met die woorden van die woord rots. Dat de rots is rotsvast. Die beweegt niet rond zonder. Maar de rots is ook onvernietigbaar. Hij is altijd aan. Maar de rots is ook tijdloos. En hij is ook sterk en krachtig. Zoals ik zei, God is een rots. Dat is het dat God in jou, in mijn leven, een stabiele steunpilaar, een staatmaker is. Hij was voor David een rots. Hij was voor David een steunpilaar en een staatmaker op wie hij kon vertrouwen op die volk. Vooral toen die volk in de woestijn was, kon hij op God vertrouwen. Dat hij verluid kon zoeken, dat hij alles verder zal niet ondersteunen. Want hij was ook een redder geweest. Niet omdat hij uit die andere volken ze mag gered heeft, maar ook van David, die een Goliath gered heeft. Maar hij was ook zijn beschermer. Niet omdat hij die volken beschermd heeft, vijanden, maar zo is hij ook jou en mijn redder en ons beschermer. Maar hij is ook ons verzorger. Hij voorziet in ons behoeftes. Hij heeft de Davidse behoeftes voorzien. Hij heeft de volkse behoeftes voorzien. Water in de klip. Hij heeft veel mannen, kost en hemel gegeven. En zo voorzien en verzorgt de Heer jou en mij ook elke dag. Maar de Heer is ook ons wegkruipplek, ons schuilplek. Zoals David, hij kon gereeld in gebed naar God toe gaan. Want dat is waar hij veiligheid en securiteit beleefd heeft. Waar hij rustig en kalm met God kon praten. Daarom, God is de enigste rots op wie een mens je leven kan bouwen. Geen geld, geen bezittings kan je je leven
was zij in jullie gezin, voor ons in die gemeente, in die gemeenschap, was zij een staatmaker. Zo is een steunpilaar. En ik geloof, elkeen van jullie als kinders en kleinkinders kan vertellen hoe zij in jouw leven was. Hoe zij op haar manier jullie verzorgen. Hoe zij voorzien heeft. Hoe zij altijd vertrouwd kon worden. Omdat zij zo stabiel was. Rotsvast. Maar die volgende is, die woord is, rots is ook onveranderbaar. Als jij je kopje gaat uitnemen, jij kan maar kijken hoeveel jaren is dat rots al daar. Nou, met jaren zal het verweren. En het blijft altijd maar dezelfde in jouw woord. En zo is God ook. God is onveranderbaar. Hij is die almachtige, wat zijn liefde, zijn waarheid aan betreft, zijn almacht en zijn alwijsheid, zijn alziende, alwetendheid, zijn alomtegenwoordigheid. Hij is stabiel. Hij verandert nooit. Dat wordt gezegd in de Bijbel dat ik en jij kan niks goeds doen of niks slecht doen om God zijn liefde voor ons te veranderen. Dat is onveranderbaar. En nou weet ons ook, zal worden 3 zeggen, dat is nog onmeetbaar. En ik denk bij u, dat is ook onverstaanbaar. Als ik denk aan Janneke, zij is ook een mens wat stabiel was. Ze was altijd dezelfde. Je kon iedere dag bij haar komen. En als ze een standpunt genomen door haar geloof, voor een beginsel, waarheid van die leven, en ze daarmee gestaan en vastgehouden. Ik zal niet meer die stoten te gaan doen. Dat is met een juf meisjes een militair, als een standpunt daar is. En ze moeten echt zeggen, zij is die een, maar eindelijk, we gaan niet met iedereen. Nessies, hier bij de kerk, waar is nou na de dienst, elkaar kussen gaan neerleggen. En ze hebben staan, en op jou staan dit vandaag daar. Die volgende van de rots is, een rots is ook tijdloos, eeuwig. En dat is een fijn verschil van onveranderbaar en tijdloos. Een fijn verschil. Rotsen is eeuwig, bergen staan voor eeuwig en altijd. En net zoals God, nog zoveel meer. En die verleden, hoeveel jaren terug, God is nog altijd aan. Dus ik denk, ook aan mijn verstand, om te denken, in die verre verleden, God was nog altijd aan. Maar hij zal ook in de toekomst. Wat die einde ook al ooit is, nooit, voor eeuwig, zal God daar wees. God is tijdloos dat hij de God van de Israëlieten verdaald was. Maar dat hij diezelfde God nog steeds voor jou en mij in 2022 is. En die wonderlijke is, wanneer ik en jij ook zoals dat die Anneke in die Heer Jezus geloven, die almachtige God, zal ik en jij ook iets van die tijdloosheid beleven. Ons ontvangen een onsterfelijkheid. Dat als ons ook zo zijn sterft, ons met zekerheid weet.
Dat zal voor eeuwig voor altijd tijdloos in Gods tegenwoordigheid voortleven. En net zoals Gods verlossing, zijn vrijmaking van zonde, tijdloos, eeuwig. Die laatste gedachte is, rotsen is ook sterk, krachtig. Je kan maar met plofstof gebruiken. En dan werk je om rots uit elkaar te schieten. En zoveel meer is God. Als die sterk en die almachtige God. Wat is er moeilijk van hem? Kijk maar net naar die heelal, die schepping, alles wat hij gemaakt heeft. Vertel iets van dit wat sterk is, waar zijn kracht, zijn schoonheid zichtbaar is. Zijn kracht is zo groot dat God die Vader om en die doden dat opstaan heeft. Die kracht van God om mensen gezond te maken. En dat is die wonderlijke dan. Wanneer ik en jij in die Here glo, dan kan ons weet, als ons moeilijke tye beleef, siekte, nou COVID-19, waarmee jy ook al sukkel, bid en vra maar net. En God sal jou bemagtig, bekragtig, met al die krag wat die Here vir jou en vir my in moeilike, menslik moeilike omstandighede gee, is gelykstaande aan die opstanningskrag van die Here Jesus. En dis die dinge, dis die krag, wat verstaan die al die keer al haar krisisse in haar lewe staande gehou het. Want die kragtige teenwoordigheid van die Gees van God was ook elke tree met haar, soos met jou en my in die lewe, maar ook tussen die doodspad alleen moes staan, soos ek gesterf het. Met Godse engele se begeleiding. Daarom, ek en jy kan op God vertrou vir al ons besluite, soos wat die al lieder gedoen het. Want het geef jou sekerheid, het geef jou sekuriteit, het geef jou kalmte, het geef jou rustigheid. Die Here het my begelei in my besluitneming. Hy is 'n staatmaker, hy is 'n steunpilaar. Maar onthou ook, God se liefde vir jou en vir my is ook onveranderbaar. Ongeag wat die foute jy maak. Die eerste is wat ons aan doen, hy bly lief vir jou en my. En sy genade bly onmeetbaar groot. En daarom, weet vandag, ek en jy, as ons sterf as gelowiges, sal ons deur God se genade tydloos in sy teenwoordigheid voortlewe. En daarom, leef elke dag met die wete, in menselijk moeilike omstandighede, vra vir God vir sy bonatuurlike krag, om die moeilike situasies in die lewe te kan hanteer. Leef elke dag met die verwondering en die bewondering van die God aan wie ek en jy behoort. Want dis wat Paulus gedoen het. Paulus kon saam met Silas in die menselijk moeilike omstandighede in die tronk. En soos ek vorige keer gesê het, hy was meer in die tronk as wat hy buite die tronk was. Maar ten spyte van die omstandighede, met die bonatuurlike krag van God se Gees, kon hy lof
jou en my lewe. Ook soos Christus en ook dan Jannetjie se lewe. 'n Loflied, 'n danklied tot eer van God wees. Ten spyte van moeilike dae wat ons beleef. Want ons lewe bou ons op 'n rotsvaste God, wat altyd stewig staan, onveranderbaar, tydloos en kragtig. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons deur middel van die teenwoordigheid van U Gees, wat 24/7 met ons is, liggaamlike en ook geestelik, as ook emosioneel, beskerming en versorging van U kan beleef. Dankie dat U ons deur middel van U inwonende Gees in staat stel om dit te geniet om U kind te mag wees. Skepper Gees, gebruik al wat agtergebly het as medewerkers, medeskeppers en ook instrumente in U hand vir die doel waarvoor U ons geskep het. Ons gee ons vandag ook nie in die jare oor en bid dat U ons met die troue liefde sal vul. Ons gee ook ons hartseer vir U, sodat U ons lewe en energie kan gee, sodat ons advertensies vir U kan wees, waar ons ook al lewe, deur U genade. Neem ons harte vir U as woonplek, ons mond om die eer van U naam te versprei, ons liefde en al ons kragte vir U omgee van ander in die nood. Here, dankie dat U aan ons U standvastigheid, maar ook die vertroue in U gee as die rots, sodat ons te alle tye kan sê, Jesus is ons ewige en ons tydlose redder. Dankie dat U ons met die oneindige en onveranderbare liefde liefhet. En dat U ons help om stabiele en sterk verhoudings met U te ontwikkel, sodat ons ten spyte van moeilike omstandighede die geloof vir ons was kan staan. Skepper Gees, gee ook elke dag aan ons innerlike vrede, goddelike krag, om Jesus in woord en daad bly en gelukkig te maak. Geliefdes, wees verseker dat God, ons hemelse Pa, met sy onveranderbare en oneindige liefde, en die Here Jesus Christus met sy oorvloedige en tydlose goedheid, en die Heilige Gees met sy ewige en kragtige teenwoordigheid, altyd met jou sal wees. Ook as jy hartseer is en jy swaar kry, wees verseker dat die Here voor jou is, om jou pad gelyk te maak, langs jou, om jou in sy hande vast te hou, agter jou, om die aanvalle van die bose af te slaan, onder jou, om jou te dra, indien jy sou val, rondom jou, om jou te beskerm, ook aan jou, om aan jou goed te doen, binne jou, om jou met sy Gees te lei. Amen. Kom ons staan ons sluit ons met die oorwinningslied, op versoek van uw moed. Ek sien in my gees glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Here is ons vesting wat vir altyd vas bly staan. Hy beskerm elke kind wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons koning, hy is ons heiland, hy vyand reeds verslaan. Hy
Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Omdeel nou in ons lof, hef jou hande op na bo, blaas basyne, speel op tromme en kom dans voor God se oor.